Righto, hierso het ons drie ketties gelaai met Simple Shot rekke. Daar is die Scout X met 0,6 mm rek gelaai, 21-14 taper. Scout LT2, bietjie 'n kleiner raam met 0,7 mm rekke, ook 'n 21-14 taper. En dan die Axiom, seker die fynste, die smalste in terme van sy breedte van die kant gesien, ketty gelaai met die dikste rek, die styfste rek, 0,8, 21-14 taper. Al drie is sy active band length is 18,5 en ons gaan nou 'n bietjie jag ammo skiet, 9 mm staal en 9 mm lood. Ek verstaan party mense dink dat die Simple Shot ketties bloot eenvoudig nie gemaak is vir dikker, stywe rekke en swaar ammo nie, want hulle is glo van plastiek, wat ook nie die waarheid is nie. Dit is 'n hoë kwaliteit polymeer wat gebruik word, wat baie, baie sterk is. En verder meer, sê hulle dat dis eenvoudig net te lig om swaar bande te hanteer. Nou ek gaan kyk om dit verkeerd te bewys vandag. Daar het julle die drie ketties. Ek het as prins die grootste een gekies met die dunste rek, dan die middelslag ene met 0.7 rek en die klein ouetjie met 0.8 rek. En dan kyk ons hoe vaar hulle in terme van spoed en wat ons kry en wat ons sien. Dit gaan natuurlik 'n verskillende, ons gaan natuurlik een kry wat die beste perform in terme van die rek. Maar ons wil kyk wat maak die 0.8 mm rek spesifiek op 'n kleinerige raam. Daar is hy, reg. Ons is opgestel. Eerste ketty, Scout X met 0,6 Simple Shot rekke, die 0,6 en 9 mm staal. Dis 'n 21-14 taper. Right. Kom ons kyk wat sy spoed kry as hy hom uit. Dis 'n gemaklike taper. Hy behoort maklik te trek, maklik te mik en maklik te skiet. Wat, ek het hom nie gelees nie. Probeer gou weer. Wat so rukkie nadat ek hom aangesit het, ek het moes hom dalk 'n bietjie vroeër aangesit het. Daar is hy, daar lees hom. 224. Weer 224, duplicate. Daar is hy. So die 0.6 rek, 224, met 'n baie gemaklike 21-14 taper. Dis vir my heel goed. Right. Nou gaan ons oor na die Scout LT2 met 0.7 rekke van Simple Shot. So hy behoort heel wat moeiliker te trek en hopelik bietjie vinniger te wees. Kom ons kyk hoe lyk hy in terme van spoed en akkuraatheid. 238, heel wat vinniger. Ek het 'n bietjie, dis nou ander ankerpunte. Ek het 'n mooi lyn geskiet. Ek sal net 'n bietjie hoër mik. 238, so die 0.7 is sommer heel wat vinniger. 239. Maar jy sien, ek onmiddellik is ek nie meer so akkuraat nie. Ek is 'n bietjie los op die teiken. Ek dink is dalk 'n kombinasie van ankerprobleem. Moet ek nou gaan uitsorteer. Daar is hy, daar het ek hom, 239. En ek raak ook nog net gewoond aan die rek. So is amper 240 voet per sekonde. Ek kan nog een skiet om seker te maak. Hy was net langs hom. Ek dink nie ek het hom gelees nie. Want hy staan nog steeds op 239. Kom ons gee hom nog een shot. In die 9 millimeter staal, 0.7 rek. Jo, hy is reg. Nou kry ek sy akkuraatheid reg. So ek sal bietjie net met hom moet oefen en seker maak. Daar is hy. 239, lyk my dis sy spoed met 9 millimeter staal. Hy het 'n paar keer 239 geskiet. Nou, met die fynste raam, die Axiom, met 0.8 millimeter rek. wat baie moeiliker gaan wees om te trek. Kom ons kyk, wat gaan die spoed wees en hoe lyk ons akkuraatheid. Dit is nou die eerste keer, ek moes miskien, dis nuwe rek, ek moes dalk net 'n skotel wat met hulle geskiet het, so, dis die, jy kan sien, dis 'n spiksplinter nuwe pouch, hierdie rekke het nog nie een skoot geskiet nie. Jy wil net so pomp en trek, dat hulle dan net hulle winkel styfheid of initiële memory verloor of wat ook al het sal wees. Kom ons kyk nou wat maak 0,8 rek, selfde taper as die ander met 9 millimeter staal. Jo, 134. So die 7 mil lyk asof het 'n rapsie vinniger is, die 0,7 rek. So, kom ons kyk, is tweede skoot. Ek het geen probleem met akkuraatheid met hierdie ketty en hierdie rek nie. Hy trek definitief moeiliker as die 0,7, maar daar is hy. Spoed is baie naby aan dieselfde, so daai bietjie moeiliker wat jy trek, inteendeel ek sê ek trek moeiliker, maar ek weet amper nie dat ek weer voel. 130, so die spoed is so tussen 5 en 10 voet per sekonde stadiger as die 7 millimeter. Ag, die 0,7, die 0,8 is bietjie stadiger as die 0,7, met dieselfde ammo, en is dieselfde taper gesny, selfde lengtes. Joh, duplicate, 230. Ek moet vir jou sê, ek ondervind geen probleem met hierdie, inteendeel, hierdie Axiom hou hierdie 0,8 rekke so lekker vas. Kyk hoe skiet hy daai ding op 10 meter, hou vir hou man. So 132. En die een of twee misskote is maar net omdat dit nou die eerste keer is wat ek met hierdie setup skiet. Joh, hy skiet hom, hy skiet hom, hy skiet so lekker, ek wil eintlik aanhou daarmee. Ja, 217, nou het hy nou 'n bietjie afgekom. O, ek het 'n lood, ek het 'n foutjie gemaak, ek het 'n loodkoel gevat uit my sak uit per ongeluk. Ons vat net gou-gou weer, want hy was 233 daar rond. Dat is sommer al gesien wat maak hy met lood, die 0,8. Ons gee hom een lekker vir die laaste shot. Ja, 230. 9 millimeter staal, 230 na 233 toe met die 0,8 rek, met die 0,7 rek, vat aan die 240 voet per sekonde, met 0,7 rek en 9 millimeter staal, en met die Scout X, met die 0,6 millimeter, het ons so 200, net so rap so oor die 220 na 200, tussen 220 en 225 gekry. So, die 0,7 het loshande die beste perform, met 'n baie gemaklike taper, maar die 0,8 en die Axiom het nie sleg getrek nie. Regtig baie lekker gespan en lekker geskiet. Ons gaan nou volgende video begin met die lood ammo.